Ons begin vandag voorlees uit die Alfabet van Oorvloed met die vriendelike vergunning van Lizette Murray, die outeur. Die boek gaan oor eenvoud, gasvryheid en lag. En ek deel graag die voorwoord, soos geskryf deur Francine Prins, die redakteur van Lig. Sy sê, wanneer jy Lizette Murray se skryfwerk voor oë het, is dit gewoonlik 'n hartservaring. Al jou sintuie is deel van haar vertellings, maar dis veral jou hart waaraan sy raak. Met haar diep insig in ons menseverhoudings en haar deurwinterde wysheid as ma en ouma, neem sy jou op 'n reis vol liefde en skoonheid. 'n Reis van saamwees, familiedinge. Lizette weet hoe om fyn waar te neem en dan ewe keurig haar woorde te kies om dinge te beskryf waarmee ons ons maklik kan vereenselwig. Sy skryf onopgesmuk en met 'n teerheid wat jou oopmaak vir die gedagtes wat sy deel. Elke maand het Liglesers die voorreg om Lizette se rubrieke te lees. En nou het ons die groot genot om 'n handvol van haar rubrieke in een boek bymekaar te hê. So skink 'n koppie tee en lees rustig deur die vertellings in hierdie boek. Sit 'n rukkie en dink daaroor na. Laat die gloed van God se teenwoordigheid wat in elke vertelling deursyfer, jou baai in sy liefdesoorvloed. Francine Prins, redakteur van Lig. Weer eens ons opregte waardering vir die vriendelike vergunning van Lizette Murray om ook die Alfabet van Oorvloed te kan deel op hierdie platform. Ek deel graag haar webbladinligting en kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Gaan kyk gerus na baie ander interessante publikasies wat Lizette vrygestel het. Lekker saam luister.